Goeiemôre. My naam is Johan Els met die gedagte vir die dag vanoggend. Hierdie gedagte is oor geloof. Wat is geloof? Geloof is om God se woord te glo. Geloof is om God op sy woord te vat. Geloof, sê die Bybel, is Hebreërs 1 vers 11. Kom ek lees dit. Die geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ek nie sien nie, 'n bewys van die dinge wat ek nie sien nie. Geloof is daardie vaste vertroue op die dinge wat ek hoop. Geloof is 'n bewys van die dinge wat ek nie sien nie. 'n Bewys van die dinge wat ek nie sien nie. Daar's baie dinge wat 'n mens nie kan sien nie, né? Daar's baie dinge jy kan nie vooruit sien nie. Jy weet nie wat wel 'n sekond hiervandaan af gaan gebeur nie. Maar een ding kan jy weet. Vaste vertroue op die fondament van God se woord. Dra my nie net deur die lewe nie, maar vat my by God se hartskamer binne. En dis waar ek wil wees, want dis waar my geloof kan reageer op die liefde waarmee God my liefhet. Mag vandag vir jou een van daai geloofsdae wees, waar jy net sê, ek vat die Here op sy woord. Ek glo hy is in beheer. Sterkte vir jou dag.